En dit is ook ver weg van die ongewenste elemente. Onthou net, ek borg hierdie video. Klik daar op daai foto, dan klik jy, dan sien jy meer van daai wild. Jy is hier veiliger as wat jy in die voorwêreld gaan wees. Druk net op like en subscribe en deel hierdie video met jou vriende. Daadkragt met sagte hande. Ek soek nie net drome wat hang in die lug. Ek soek iemand wat saam met my planne terugbring. Wat sê, wat is stap 1? Wat bou ons vandag? En dan met 'n glimlag die wêreld aandag. Maar daadkrag sonder sagtheid word staal, en sagtheid sonder rigting verdwaal. So kom met jou vuur en jou sagte verstand. Ons bou met 'n kompas en oop hand. As die storm kom, praat ons nie net groot, ons maak die venster toe. Ons deel die brood, ons skryf die plan, ons vat die pad en lag as die lewe weer modder spat. Want liefde is warm, maar liefde is werk. 'n Sagte soort krag maak 'n verhouding sterk. Daadkrag en sagte hande, dis hoe ek saam wil staan. Met voete in waarheid en drome wat verder gaan. Ons bou nie net woorde, ons bou met tyd en trou. Met humor as hamer en rus as die huis vir jou. Daadkrag en sagte hande, geen koue bevel, net liefde wat optel, beplan en herstel. So 'n paar jaar gelede, die eerste plaas wat ek van die hand gesit het, was ry ons daar, dis daar naby Heuningfontein volstasie, daar by die braai ek volstasie tussen Vaalwater en Nylstroom. Ry ons daar deur en die mooi huis en alles en bos is mooi en alles, en toe die eienaar daar, toe ons net die koper nou daar deur ry, toe staan daar 'n kudu-bul. Toe sê hy vir my net, toe sê hy net vir my daar, ek het gesien wat ek wou. Ons kan maar, ons het klaar, ons het klaar, ons kan maar gaan. En wat, dit was die eerste keer gewees het ek waar ek sien 'n kudu 'n plaas verkoop, en dit was nog 'n keer, was daarna by Marken gewees, toe ry ons ook so rond en rond, en ry 'n uur, ek weet nie, ons het 'n uur of twee rond gery, tot daar 'n kudu-bul gestaan het. Toe sê die koper ook vir my, nou het ek gesien wat ek wil. Ons kan maar klaar maak. Daar sê, kudu's verkoop plase. Hier is die huis, kyk hoe staan hierdie huis. Hy staan net hier in die bos. Nou, mense nou vra, jy sal nou weet, waarom is hier al hierdie heininge en al die dinge? Ja, dit is maar vir veiligheid, maar hier is nie 'n probleem met misdaad in hierdie omgewing. En jy wil ook nie, as jy jou tuin maak hier, wil jy seker ook nie dat hier rooibokke en kudu's al jou wild kom, al die wild jou tuin kom gras kom opeet en jou blomme kom opeet. So, kyk net, hier is die kamer. Ek was nou daar buite gewees. Toe het ons van daar af in hierdie rigting gekyk, daar in daardie rigting gekyk. En van daardie rigting af was ons daar in daardie rigting gekyk. Alles wat jy wil weet, prys is alles wat jy wil weet, en die prys is hier onderaan beskrywing. Kry jou agterwêreld hier, bring, en dis 'n baie mooi grond, dis baie mooi hier. Kyk, ons is vandag hier naby Vaalwater, 5-ster fasiliteit. Jy weet, ek sê dit baie keer, maar hier is weer nog 'n 5-ster fasiliteit waar ek, dis 'n 265 hektaar Plaasie naby Vaalwater. En as dit lyk asof ek so 'n bietjie mankoliekig is, ja, ek het hierso ek het een of ander ligament of ek weet nie wat se ding ook al geskeur. Hier's vier chalets met aansluitende badkamers en dan is daar die een chalet met twee slaapkamers of 'n dubbelkamer. 265 hektaar lê diep in die Limpopo sand, ver weggesteek van die leugens en die gejaag van die land. Hier loop 'n idilliese rivier wat standhoudend deur die vlakte sny, waar 'n man in die diepste stilte weer sy eie siel kan kry. Die wildheining hou die grens, maar die vryheid waai hier wyd, hier op die gesogte ligging, skoon gewas van alle tyd. Ek onthou nog die oomblik toe ek die eerste keer hier staan, oor hierdie asemrowende uitsig het my hart onbreekbaar oopgegaan. Vier slaapkamers van warmte, 'n huis met soveel styl en pragt, waar die skadu's van die waterberge sagkens op die aandwind wag. By die Kudu Chalet brand 'n vuur, die harde kool se kole gloei, terwyl die romantiek van die Kronkelrivier deur ons are vloei. Jy's die bosveldson wat soos vuur opkom en deur my sny. Jy's die verlange in my lyf wat vra dat ek moet bly. Die wild staan roerloos in die skemer, die stede voel so ver onder die lig van die rykste suidelike ster. So hou jou handebak met jou vingers wyd en oop. Laat die genade van hierdie stroom oor jou lewe loop, want ons almal smag na hierdie rus, na hierdie bietjie hoop. Hier koop jy nie net grond nie, hier word 'n droom gedoop. Hou jou handebak vir die uitsig en die vryheid wat hier bly. Hier by Vaalwater se water is my hart vir altyd vry. Wat iets van die wat oorlede kameelperd. Dit is 'n ongelooflike mooi uitsig hierso. En super mooi. Ek dink ek sal dalk nog 'n keer weer hier langs moet kom. Kyk net hier. Uitsig daar so, Vaalwater is daar reguit voor. Vaalwater is in daardie rigting en Nylstroom is reguit in daardie rigting. Die grond is heeltemal met wildheining aan alle kante. Daar is die goue wilde beeste. So die wild hierso, hierdie wild is nie ingesluit in die prys. Dit is want die mense, die eienaars, hulle vat die wild saam met hulle as hulle verkoop na hulle volgende plaas. Kom stap so gou saam met my hier deur die huis. Ons is hier, dit is 'n 4 slaapkamer huis met 2 badkamers en die huis is gebou op so op stelte of wat jy dit wil noem. Nou probeer ek die kamera druk. Maar hier is die uitgang, die uitsig van een van die kamers. Die huis is hier so omring, staan hier in die bos, in die middel van niks. Hier is sonenergie, die hele huis is op sonenergie. Hier is internetverbinding. Hier is ek nou net vir jou wys, daar is eintlik een die kamer. Hier is een van die 4 kamers. So die kamers is, daar is een kamer, daar is nog 'n kamer, daar is die derde en hier is die vierde kamer. En dan het jy hierdie uitsig, nou Vaalwater is in daai rigting en die rivier vloei hier deur die grond. Ek was nou hier buite gewees. Ek gaan net gou hier oopmaak. Hier is 'n vriendelike hondjie. Hy moet seker hier bly. En hier is son, soos ek sê, hier sonpanele, is op die dak. En dan het jy die riviertjie wat so van regs na links deurvloei. En die grond is omtrent in 'n reghoek vorm. Hier is ons nou by een van die, hier is een van die 4 kamers. En ja, hier is hy. Daar is 'n kamer. Hier is die badkamer, die kombuis. Maar dit is wat vir my opvallend is van die plek is hierdie Pragtige uitsig hier by die wat hier by die vensters uit. Kyk net hier. Dit is die eerste ding wat ek opgemerk het toe ek hier aankom, toe ek hier in die huis inkom, is hierdie uitsig. Hoe geniet jy daarvan? Laat dit 'n bietjie insink. Kyk 'n bietjie daarin. Dit is en kyk, hier is die kombuis. Ons gaan nou verder deur die grond ry, verder 'n draai ry. Dit het soveel gereën, dit is nou al die 17de Junie vandag en kyk hoeveel water is hier. Ons het hierdie vorige seisoen so goeie reën gehad, neerslag gehad, dat hier selfs nou nog water is. Kyk net hoe lyk dit hier voor die grond van die water hier voor die Nederlanders, voor die Hollanders. Ek was al grond daar binnekant is nogal, dis heel mooi, maar in 2015 toe ek die vorige keer hier was, toe was daar vreeslik hoeveelheid sekelbos, nie sekelbos, maar nog van krotbos gewees. Kon nog hulle dit opgeruim het. En toe die eienaar wat daar gekoop het, het nogal heelwat geïnvesteer in die akkommodasie en verbetering te bou. En lyk vir my hierdie pad is nogal in 'n haglike toestand. Kyk, wat het hulle hier gebou? Hier is ons nou, dit is Hemelbosveld. Is jy in die hemel in die Bosveld? Dit lyk vir my so daar. Dit lyk is, kyk net daar. Heel mooi ingang. Dis altyd 'n goeie teken van hoe hierdie plek gaan binne gaan lyk. En daar is nog baie bankrotbos, kan ek daar sien. Dit is nog volop. Okay, ja, wel hier is een van hier is nog drie chalets wat soos hierdie ene lyk. Die chalets lyk min of meer anders. Dis uniek. Dit is voortreffelik mooi hier, hoor. Ek moet vir jou sê. Южная Африка, отчизна, земля африканеров. Наш язык носит имя целого континента. Там далеко на севере лежат 265 гектаров, глубоко в песках Лимпопо, вдали от шума мира. Спрятанные от лжи, от спешки и погони, где тишина касается души, как древняя ладонь. Здесь вечная река прорезает равнину, и человек в глубокой тишине находит свою силу. Ограда держит край земли, но ветер здесь свободен. И это место как завет, от времени отмыто. Я помню миг, когда впервые здесь стояла, и этот вид навеки сердце мне раскрыл. 4 спальни, теплый дом, достоинство и стиль, где тени в Ваттерберге ждут вечерний тихий пыл. У шале горит огонь, хардекол тлеет красно, и романтика реки течет по венам ясно. В запахе древесного дыма, пыли, ветра и травы я нахожу все то, что думала, ушло из головы. Ты солнце Босвилда, что встает огнем и режет мне грудь. Ты та тоска в моей крови, что просит здесь уснуть. Звери стоят и неподвижно, города уже вдали. Под светом самой богатой южной звезды. Держи ладони чашей, пальцы шире распахни. Пусть благодать потока пройдет сквозь все твои дни. Ведь все мы жаждем тишины, хоть каплю этой надежды. Здесь ты не просто землю берешь, здесь он крещен безбрежный. Держи ладони чашей для свободы и высот. Здесь у воды Валватер сердце снова живет. Держи ладони Hier is 'n чашей. 3-fase kragopwekker hier binne. Ons gaan ek hom nou net nie oop kry nie, want die bietjie sand, hy was 'n bietjie wind geweest en toe het die sand heeft gespoel en dan is hier ook 'n lekker groot skuur met al die Plaastoerusting, let wel, dit wat julle hier sien en hier's al die sonenergie stelsel is hier mooi geïnstalleer. Die toerusting wat julle hier sien is nie ingesluit in die prys. Dit gaan saam na die volgende plaas toe. En die grond is in 'n maatskappy, maar jy gaan die grond moet transporteer. Hier's al die sonenergiesisteme. Hier's 'n Linhai, 'n Polaris, ja, wildvervoer, al. En hier is 'n 25 kVA, oh, dit is 'n 32 kVA sê dit hier. Krag elektriese punt, maar dit is nie in gebruik omdat die plaas alles is hier op sonenergie. Okay. Instap koek slagfasiliteite. Eintlik gewonder ek. Hier is die instapkoelkamer. Brandblusser. Ons het hierdie mooi rivier wat dwars deur gaan. Pragtig. Ja. Ek het jou 'n foto stuur van wat ek daaronder gevat het. Is baie mooi daaronder. En is dit standhoudend? Ja. Dis maar wat sê die joningspruit of wat is dit? Ja, there's two. The Honingspruit en dan die op het die, of the one op het die. Dis 'n river. Ja. They both beautiful.